Nou, onthou jy, ek het gesê, ons het nou gestop by 1 Korintiërs 1 vers 6, nou luister wat sê die woord van die Here. Ons lees 5 en 6 gou weer. Dat julle in alle opsigte in hom ryk gemaak is, in elke woord, in alle kennis. Hy sê, jy is in Christus, in elke woord, en in elke kennis ryk gemaak. So wat sê hy eintlik hier? Hy sê, elke woord wat jy spreek, is dus eintlik Christus. En al kennis wat jy eintlik moet hê as 'n kind van die Here is die objektiewe kennis van wie Christus is. Nie emosionele gevoel nie. Dit gaan nie omtrent wat 'n ander profeet vir my sê, of wat die Ou Testament vir my sê, dit gaan omtrent die realiteit wat God vir my spreek in sy seun. Jy is in Christus, in elke woord en in alle kennis ryk gemaak. So wat sê die Here? Paulus sê, bid sonder ophou. Wat beteken dit? Dit is die Christus in my wat as ek funksioneer, en alles wat ek sê, alles wat ek praat, alles wat ek doen is Christus. Want die Christus wat in my is, het sy sin en sy siel en sy verstand in my geplaas, en alles wat uit my denke uitsprei, moet vanuit Christus uitkom, deur die Heilige Gees geopenbaar. Jy sien, jy is ryk gemaak in Christus in elke woord. In alles wat jy sê, is Christus. Nou sê die mense, ja, maar okay, so dit beteken ek kan nou vir hierdie berg sê, vat jy en werp jou in die see, dit is Jesus van Nazareth stories daai, moet dit nie hier kom invoeg nie, moenie kom co-mingle hier nie. So jy kan vir die duiwel sê, gaan uit, nee, moenie kom co-mingle nie, moenie kom intermeng nie, ons is nie interkerklike ding hier nie, ons is 'n interchristelike ding hierso, 'n interchristus ding hierso. Jy is in elke woord in Christus ryk gemaak. Met ander woorde, elke woord wat op jou tong moet wees, moet tot verheerliking van Christus wees. Christus moet die sentrale fokus en die sentrale woord en die sentrale gedagte wees en die sentrale onderwerp en die sentrale voorwerp van elke woord wat jy spreek. Maar as jy in emosies vasgevang is, daai emosies skei die Christus van jou af en dan praat jy uit jou eie self uit en jy vat jou emosies en dit wat ander mense vir jou sê en dit hoe ek vir myself positief probeer aanspreek en probeer bemoedig, dan vat jy dit as die waarheid van God. Nee, dit is nie. Jy is ryk gemaak in Christus. In Christus is elke woord wat jy spreek. En elke woord wat jy spreek is in Christus. Elke woord wat jy spreek is Christus. Jy is ryk gemaak in Christus, want die genade van God is deur Christus aan jou gegee. Jy sien, elke keer wat jy begin in 'n negatiewe en 'n emosionele manier praat van genade en al daai tipe goeters en gevoelens en ek voel vandag so na aan die Here en ek voel vandag so ver van die Here af en ek voel vandag so hartseer van die Here se dood en ek voel vandag so bly oor dit. Vat daai gevoel en gooi dit in die helse vuur in. Jy sien, want daai emosies wat jy kry, begin dan uit jou sielste mens uitkom en begin dan jou woorde affekteer en dit wat in jou siel aangaan, begin jy praat. Die Here sê nie, jy moet dit wat in jou siel aangaan praat nie. Hy sê, jy moet jou siel hernuwe in die kennis van Christus, sodat jy in elke woord met Christus verryk kan wees. En dat elke woord met Christus verryk kan wees. Jy sien, jy is ryk gemaak in elke woord en in alle kennis. Jy sien, as jy in jou emosionele drange ingaan, dis nie kennis nie. Waar kom kennis vandaan? Kennis kom uit die woord uit. Dit wat Paulus geleer het oor Christus, dis waar jou kennis lê. Dis die kennis waarop die Here bou, want dit wat Paulus skryf, is dit wat Christus vir 3 jaar lank aan Paulus geopenbaar het. Dit wat Paulus spreek, is wat die Here wil hê jy moet weet. En dit is vry van emosie, want dit is gefunksioneer in my geloof in Christus Jesus. Dis nie 'n gevoel nie, dis 'n realiteit. Christus is in my en ek is in hom. God se genade is in my. Ek is ryk in elke woord en in elke gedagte en in elke kennis, want dit is Christus gesentreerd, Christus bevrug, Christus deurdrenk, Christus gefokus.
Jy sien, as ons in hierdie eenheid met Christus inbeweeg, dan gooi dit ons emosies in 'n damtailspin in. Want die emosies wil so graag deur die siel homself na vore bring, maar Christus sê nee. Dis nie wat in jou bevestig word nie. Jy sien, ons emosies vat ons so vas. En daai emosie is dit wat ons uithou uit Christus se kennis uit. Dis wat ons uithou uit volwassenheid uit. Want nou voel ek vandag geheilig en môre voel ek versondig. Ek voel vandag geseënd, môre voel ek ongeseënd. Ek voel vandag voorspoedig, môre voel ek teenspoedig. Jy sien, want daar is nie 'n realiteit van Christus in jou nie. Jy het nog nie gekom tot die realiteit van die lewende God, Christus, wat daadwerklik reeds in jou is. Jy sien, hierdie Christus leef in jou, hierdie Christus is in jou geanker, jy en hierdie Christus is een gees, dis 'n uitgemaakte saak vir die Here, jy is ryk in elke woord, jy is ryk in elke kennis, jy het deelagtig geword aan God se genade aan jou deur Christus Jesus. Dis in jou, jy het nie nodig om daarna te streef en daarna te soek en te gaan vas en te gaan bid en in sak en as te gaan sit en dat mense jou moet deurbid nie, dit is klaar in jou ingebaar, want die Bybel sê vir my, Kolossense 2 vers 9 en 10, die volheid van die Godheid is liggaamlik in jou. Dis reeds in jou. God het dit in jou ingebaar, toe jy saam met Jesus gesterf het op die kruis. Hy sê Romeine 6, ek het saam met Christus Jesus opgestaan, dieselfde gees wat Christus uit die dood het opgewek het, is wat my opgewek het uit die dood het. Ek het dieselfde lewe wat Christus het. Presies wie Christus is, presies wie ek is vir die Vader. Daar's nie emosie betrokke nie. Want Christen wil altyd in hulle emosies van God gaan uitsoek en God gaan uitnaspeur uit emosies uit. Paulus sê, die onnaspeurlike kennis van Christus. Beteken, jy kan nie die kennis van Christus gaan uitgrou nie. Jy kan nie die kennis van Vader God gaan uitgrou iewers in die profete nie. Dis nie vir jou bestem nie. Die enigste een wat daai kennis van God in jou kan realiseer, materialiseer en manifesteer, is die Heilige Gees. Maar jy sien, as jy in jou emosies vir God gaan uitsoek en God gaan naspeur en Christus gaan uitsoek hier en Christus gaan uitsoek daar, dan hardloop jy, luister vir my, touch wood, altyd Ou Testament toe, altyd profete toe, altyd wette toe. En dan sê, hier moet ek met God covenant, en hier moet ek met God 'n gelofte maak, en hier moet ek 'n tiende betaal, en hier moet ek 'n offergawe gee, maar die Bybel sê dan vir ons, dat God het geen behaag in slagoffers, brandoffers, spysoffers en doodsoffers nie. Hy wil dit nie hê nie. Hy stel nie daarin belang nie. Hy stel belang in die Christus in jou. Jy kan nie die kennis van Christus gaan naspeur nie. Paulus sê die onnaspeurlike kennis van Christus. Jy kan nie die kennis van Christus gaan uitkrap, die dierbare. Dis nie in jou vermoë nie. Jou siel sal dit nooit toelaat nie. Die enigste een wat dit vir jou kan openbaar, 1 Korintiërs 2 vers 10, is die Heilige Gees wat die diep dinge van God naspeur en dit dan aan jou openbaar as Christus wat hy in jou verheerlik. Jy sien, in die oomblik wat ek gaan sê, ek moet dit gaan uitgaan, ek moet hier gaan vas, en ek daar gaan uitput, en ek hier moet in afsondering gaan, en daar moet ek in sak en as gaan, en hier moet ek as op my kop gooi, en daar moet ek vir daai ene gaan bid, en hier moet ek aan die profeet gaan dat hy die duiwels uitdryf. Dis alles emosie. Jy gaan nooit by God uitkom in jou emosies nie. Jy gaan goed voel tot jy uit die kerk uitkom. Nou as dan net ou jou te druk as jy weer op jou herrie uit. Dan moet jy weer terug gaan kyk en weer gaan bely en dan weer vir God gaan naspeur, want nou het ek die genade van God besoek. En ek het God se hart seer gemaak en ek het liewe Jesus se hartjie seer gemaak. En het jy al gehoor dat dominees vir jou sê, jy maak die hartjie van liewe Jesus seer, nou huil liewe Jesus. Bog! Jesus is nie 'n mens nie. Hy huil nie oor dinge wat jy doen nie. Hy weet dit gaan kom. Maar hy wil sien hoe jy staande is in hierdie Christus.
hoe meer jy die dieptes van God wil gaan naspeur en gaan uitgrou en hieruit en in vasting en gebed en 40 dae vasting, hoor ek die stem van die Here tog net kan hoor. Hoekom hoor jy die stem van die Here nie? Want jou emosies, jou siel is in die pad, dit blok God uit. Hy sê, die genade van God is klaar aan jou gegee in Christus Jesus. Jy is ryk gemaak in elke woord en in elke kennis. Jy is veronderstel op hierdie vlak te wees dat jy onmiddellik kan weet deur die verstand van Christus wat is God se wil. As jy so een is met Christus, dan gaan jy onmiddellik weet wat is God se wil, want jy en Christus is een lewe, een sin, een uitdrukking, een verteenwoordiging, een persoon voor die Here, een verstand, een denkrigting, een persoon, een gees. Want omdat jy en Christus absoluut een is, gaan jy onmiddellik weet wat God se wil is, want die verstand van Christus werk in jou. Dis daar, dit is in jou, maar jy probeer daai Christus in jou onderdruk en jy probeer jou emosies prioriteit gee oor die realiteit van Christus wat in jou is. Ja, ek raak so keelvol, amper gebruik ek 'n mooi Afrikaanse woord. Vir mense wat sê, ek moet nou 40 dae vasting gaan, ek moet by die Here gaan hoor, ek moet nou eers in gebed en vas gaan. Het jy 'n botteltjie as en 'n streepsak Boena? Dis ag nee man, vlieg. As dit is hoe jy dan dink wie God is, dan gaan laat jouself besny en word 'n Jood en kry 'n jammerkytjie en dan gaan jy na die Jodendom toe. Dan verloon jy in elk geval Jesus Christus. Want jy is in Christus Jesus ryk gemaak in elke woord en in alle kennis. Dit beteken jy is veronderstel om te weet en te ken wat God se wil is, né? Maar hoekom weet jy nie wat God se wil is nie? Hoekom kan jy God se wil nie identifiseer nie? Hoekom kan jy God se stem nie hoor nie? Want jy praat uit jou siel uit, jy laat nie toe dat God in sy seun in jou praat nie. Jy het die verstand van Christus in jou, en as jy die verstand van Christus in jou, dan het jy die verstand van die Vader, dan word jy onmiddellik te weet wat die wil van die Vader is. Ons noem dit in die Christ life your first thought. Jou eerste gedagte, jy weet dis onmiddellik, want Christus is jou eersgeborene uit die dood uit. Hy is jou eersgeborene van al die broers. Hy is die ene wat vir jou sy verstand in sy volle wese gegee het. As jy in Christus, wat die Christus wat in jou is, as jy en hy waaragtig tot 'n eenheid gekom het, en jy het besef, daar is geen moontlikheid, luister, daar is geen moontlikheid dat ek en Christus nie een kan wees nie. Daar is nie so 'n moontlikheid nie. Want die oomblik toe jy tot bekering gekom het, het jy en Christus een gees geword, toe jy wedergebore was, en Christus as Here bely het jy en hy een gees geword. Daarom is dit onmoontlik om die rykdomme van God en Christus na te gaan speur en uit te gaan grou in die profete en in die wette en in die Ou Testament en Jesus van Nasaret en die gelykenisse en in die psalms en in die gesange en wat so goeie sê jy ook al wil doen. Want daai eenheid wat jy en Christus met mekaar het, is afwesig omdat jou emosies die Christus in jou verwyder van jou, want jou emosies en jou gevoelens blok die stem van God geheel en al uit, want God praat nie met jou nie. Het jy al gehoor Christene sê nie, as die Here tog maar met my kan praat en vir my kan sê wat ek moet doen. Hy gaan nie. Dis die wonder van genade. Die Here gaan nie vir jou sê wat jy moet doen nie. Wat sê Johannes? Hy sê, as jy doen wat die wil van God is, dan jy kry wat jy doen, maar jy moet kom tot besef wat die wil van God is. Hoe kom ek tot die wil van die God wat ek ken? Deur een te wees met Christus. Want as ek en Christus een is, deel ons dieselfde verstand, dieselfde lewe, dieselfde liggaam, dieselfde Vader, dieselfde sperm, dieselfde natuur, dieselfde bloedlyn, dieselfde gees. Onmiddellik sal jy weet wat God se wil is, omdat jou en Christus se verstand absoluut in een gevleg is met mekaar, versoen is met mekaar. Jou verstand is sy verstand en sy verstand is jou verstand, sonder jou emosie. Nou Poena, wat doen ek dan nou? Vervang jou emosie met geloof. Vervang jou emosie met realiteit. Wat Christus gesê het, is die waarheid. Ek het nie nodig om dit te voel of te ervaar nie.
Ons ou Christenetjies is so woke. Ons wil alles voel. O, ek voel in my gees dat. Nonsens. Jy het nie 'n gees van jou eie nie. Jy gaan nie namens Christus voel nie. Hoor jy wat ek vir jou sê? Jy gaan iemand sê, dit stem nie saam met my gees nie. Ek voel nie in my gees so gelei nie. Geen wonder, want daai gees wat jy voel, is in teenstryd met Christus Jesus. Maar as jy een is met Christus en jy het besef, jy en Christus is een, dan gaan jy onmiddellik weet wat die gees en die wil van Christus is. Want God stuur die gees van sy seun in ons harte uit en hy roep Abba Vader. Die seun in jou gaan presies weet wat die Vader se wil is. Ek kan niks sonder my Vader doen nie, sê Jesus, want ek en my Vader is een. En nou moet jy besef, jy kan ook niks sonder jou Vader doen nie, want jy en Christus is een. En soos Christus nie sonder sy Vader kan funksioneer nie, kan jy ook nie sonder jou Vader funksioneer nie. En jy gaan nie die wil van die Here kry deur vasting en gebede en 40 dae se vasting en sak en as en dat mense vir jou bid en in die profetiese briewe en in die psalms en in die wette nie. Jy gaan dit nie kry nie. Jy gaan slegs die wil van die Here leer ken as jy toelaat dat die Heilige Gees hierdie Christus in jou openbaar, want dan gaan hy jou lei in wat Christus se denke is, en wat Christus se verstand is, en wat Christus se wil is, en omdat jy en Christus onontbeerlik een is, gaan jy presies weet wat God se wil is. As jy nie weet wat God se wil is nie, gaan kyk na jou emosies. En dan moet jy toelaat dat die Heilige Gees die getuienis van Christus in jou bevestig. En daaroor praat ons in die volgende spreek. Totsiens.